Goed, Johan, van namens Pretoriase mense ook baie geluk. Jy is nou van volgende week hierdie tyd af, Saterdag 5 September is jy amptelike internationale speler, jy gaan jou eerste toets speel. Hoe voel jy oor jou pad tot hier toe en dat jy uiteindelik daai doel bereik het? Kijk, ek sien baie uit, ek het vir 3 jaar het ek letterlik gewerk en ek het opofferings gemaak en besluit oor die dis nou of nooit. En ek sien so uit om my eerste toets te speel. Ek meen, dis 'n man se droom om internationale rugby te speel. As jy dit nie vir jou land kan doen, jy kom nie vir 'n ander land nie. Jy kry die geleentheid, so dan vat ek hom. Wêreldbeker, jy gaan teen topmanne Frankryk, Ierland, Italië speel, sien jy daarna? Yes, dis om die grootste stage te speel. Soos ek sê weer eens, dis 'n man se droom, is 'n klein seentjie se droom om te sê oor die ek het in my lewe wêreldbeker gespeel. So ek sien meestal uit om Frankryk en Ierland bietjie vas te vat en die manne te wys hoe die hard is Suid-Afrikaners. Goed, en jy het 'n baie besondere story. Jy het 'n ander pad geloop as die meeste ander spelers. Maar jou story gee baie spelers hoop. Ons wat nie geleenthede kry nie, wat is jou boodskap aan enige seun wat het miskien nie op Kruiwenweek maak nie, of wat een rugby droom het en nie deur die normale kanale kan kom nie? Ek wil net sê vir julle, byt vas, moenie opgee nie, werk hard, moenie in jou aftyd gaan sê, hoorie, ek wil gaan rus, ek wil gaan vakantie hou nie, werk fisies, gaan draf in die oggende, werk net hard, die deure gaan oopgemaak word, moet nooit, ek het al daar wat ek gedink het, ek gaan opgee, maar ek het net vir myself gesê, hoorie, byt vas, daar iets moet gebeur, ek meen, daar is tye wat hulle sê, wat jy nou nie in span gemaak het nie, en wil, dit is ook een ding vir jou om te sê, hoorie, ek wil nou opgee, maar ek het net besluit, ek kom van 'n klein skoon af, ek wil 'n punt bewys, ek wil manne hierso laat ook raak gesien word, ek wil deure oopmaak vir ouens wat in klein skole is, en sê, hoorie, kyk, hierdie manne het gemaak, hoekom kan ons dit nie opdoen nie, so al wat ek vir julle wil sê is regtig, byt net vas, moenie opgee nie, en werk hard. Daar baie dankie en baie voorspoed vir jou in die toekoms en vir die wêreldbeker. Baie dankie.